Ferdie Meyer van BFAP gesels vanoggend oor die noodsaaklikheid van markte rakende verhoogde produksie. So goeiemôre Ferdie en hartelijk welkom op Grootplaas. Goeiemôre Elsa, dankie, lekker om hier te wees. Goed Ferdie, ek wil sommer begin deur vir jou te vra, ek meen waar lê daar moontlikheid van verhoogde produksie van landbouprodukte in Suid-Afrika? Ja, Elsa, dat is een goede vraag en wordt gereeld gevraagd. Daar zijn er twee, ons kijken eigenlijk naar twee opties. Die ene is uitbreiding, die andere ene is niet hoger productiviteit. En aan die uitbreidingskant is daar nog geleentheid vir grond, fysisch weet dat ons meer grond in productie krijgt. En die grootste geleentheid leed daar eigenlijk in staatsgrond onder die plasgronde. Onder grondhervorming. So die LNR het 'n baie goeie studie gedoen waar hulle duidelikheid eensetting gee van hoe produktief daai gronde of eintlik onproduktief hulle gebruik word. Daar is so goeie 4.8 miljoen hektaar en dit regtig bestaan ek die meerderheid is maar lewende hawe of weidingsgrond natuurlik. Maar daar is ook heel wat grond vir geskik vir saaiboerdery en dan ook bietjie water wat daar beskikbaar is wat nie gebruik word nie. So en dan het ons natuurlijk die formele thuislande, Ooskaap is daar redelike gedeeltes, nog goeie gronde, gedeeltes van KwaZulu-Natal ook, wat nie volhoubaar of eindelijk productief gebruik word nie, waar er nog baie geleentheid is. Dit bring ons dan eindelijk by die tweede element en is productiviteit. So ons kan ook nog ons productie noemenswaardig uitbrei deur hoër productiviteit. En dit kom eindelijk tweeledig, aan die een kant is dit natuurlijk jou genetica of teeling, saadteeling of in die geval van lewende hawe is dit genetica, hoër produktiwiteit, beter produksie praktyke en dan ook water, veral aan die vrugte en groente kant. So water is 'n baie skaars hulpbron, maar ons het nog steeds baie groot waterverliese in ons stelsels tussen die damme en die plaashek waar daar groot infrastruktuur herstelwerk eintlik nodig is. En dan is daar heel wat skemas, waterskemas wat eintlik onderbenut of eintlik glad nie benut word nie weens verskeie redes. Goed, nou word hierdie produksiemoontlikhede deur die meesterplan van landbou aangespreek? Ja, Elsa, ons is besig daarmee. Ons het dit as weet, ons was deel van die navorsingsgroep aan die BFAP kant. En dit is dan baie duidelik so uiteengeset vir die rolspelers. Hoe en tot watter mate dit nou ooreenstemming gaan kry. Ons is letterlik hierdie twee volgende weke nou in die onderhandelingsfase. Maar dit word definitief genoem en definitief aangespreek as die kernfaktore om hierdie bedryf vorentoe te veral. Veral ook aan die inklusiwiteitskant om nuwe boere, om swart boere se produksie gedeelte van totale produksie uit te brei, as ook besigheidsmense, met ander woorde om nuwe geleenthede te skep vir mense in die bedryf, is dit absoluut krities dat ons kyk na hierdie geleenthede wat tans heeltemal onderbenut word en regtig uitgebou moet word. So dit is definitief deel van die gesprekke tans. Ek dink 'n ander belangrike vraag is, het ons voldoende markspasie in die binneland om hierdie verhoogde produksie te absorbeer? Elsa, dit is altyd 'n interessante ene. Ons skryf so af en toe daaroor in die koerante. Daar is altyd 'n groot dryf oor die groot woord localization. Maar ek dink 'n mens moet dit baie mooi in konteks sien. Ons het hier en daar nog geleentheid vir uitbreiding in binnelandse markte. En dit hang ook maar af van waardeketting tot waardeketting, so daar is geleentheid vir bietjie invoer vervanging wat ons kan doen, waar ons dinge meer produktief en effektief kan doen, maar ons moet ook nie vergeet nie, as ons veral na ons uitvoermarkte kyk, dit is eintlik waar ons groot geleentheid sou ontstaan. Net gou vir jou om 'n praktiese voorbeeld te gee, weet, 'n produk soos makadamie is byvoorbeeld, ons voer so 95-98% van die produk uit. Tafeldruiwe by die 90% van ons produksie word uitgevoer. So daar is nie 'n manier wat eintlik die binnelandse mark al die addisionele produksie kan absorbeer nie. Ons wil eintlik juist sien dat ons baie meer uitvoer. En waar daar dan natuurlik geleentheid is in landelike gebiede om voedselsekuriteit te verbeter, ek dink daar het ons 'n enorme geleentheid om produktiwiteit te verhoog in hierdie landelike gebiede. En daardeur dan, dit is eintlik waar ons die groot gaping sien met binnelandse markte. Maar sonder 'n regtig dramatiese produktiwiteitsgroei aan die lewende hawe kant,
vooral waar ons bijvoorbeeld voeren meer kan gebruiken dan vlees kan uitvoeren, is ons binnenlandse markten grotendeels beperkt tot economische groei en populatiegroei natuurlijk. En denk jy dat al oor die algemeen genoeg aandag gegee word aan hierdie type van geleenthede waaraan jy weet daar gewerk moet word? Dit is maar sulke sekere plekkies waar dan wel aan aandag geskenk word. Ek dink dit is ook maar deel weer van die meesterplan om te kyk of 'n mens daai bottlenekke kan ontsluit. Want regtig, dit is waar die uitdaging lê. As ek net so vinnig kyk na ons projeksie op uitvoere van varsprodukte met die produksie wat al reeds in geplant is en gevestig is, kyk ons na uitbreiding van so 51% in volumes van uitvoere. Ons hawens in die huidige stand van sake sal dit nie kan hanteer nie. En ek dink dit word aangespreek, maar mense het altyd natuurlik bekommernis oor hoe effektief dit geïmplementeer word. So Elsa, ek dink om op te som aan die bottleneck kant en die uitdaging om hierdie markte te ontsluit, kyk ons maar regtig na die groot drywers wat ons elke dag oor gesels en waar daar verskeie gesprekke oor gevoer word rondom infrastruktuur en vir landbou is dit dan spesifiek hawens vir uitvoere, paaie, elektrisiteit vir ons fabrieke en ons verwerking, besproeiing, water en dan ek dink die hele samenwerking tussen die regering en privaat sektor om baie doelgerig te kyk na watter markte oopgemaak moet word in die buiteland. Goed, so in 'n netedop sou jy dan basies sê dat dit tans die groot bottleneck is om die uitbreiding van markte in die toekoms te verseker. Definitief. En dan die gesprekke wat plaasvind om hierdie tipe van kwessies ook doeltreffend aan te spreek. Hoe gereeld vind dit plaas? Ja, so dit daar is verskeie forums Elsa wat tans waar dit opgevoer word en waar rolspelers binne landbou dan eintlik nou met verskillende regeringspartye praat of met Transnet praat. Wat tans aan die gebeur is in die meesterplan is dat 'n mens dan nou gaan kyk na implementerings- of 'n moniteringsplatform. So ek dink die gedagte is nie om nog platforms onnodig te skep of bureaukrasie nie, maar soos wat ons eintlik nou maar al 'n geruime tyd in Suid-Afrika bewus is daarvan, ons is goed om planne te ontwikkel, maar die uitvoering daarvan is 'n probleem. So wat tans pertinent aangespreek word is 'n forum of 'n platform waarop hierdie belangrike aspekte continu gemonitor kan word. Met ander woorde dat dit nie 'n ongekoördineerde ad hoc amper 'n benadering is waar jy hier en daar 'n gesels het of dan is dit hierdie groep en dan is dit daai groep en dan is dit hierdie departement en daai departement. Met ander woorde dat 'n mens regtig same syn en koördinering tussen die departemente kry. Want die realiteit dit is nie net die departement landbou nie, dit is waterwese, dis infrastruktuur, Transnet. So is regtig 'n gekoördineerde samewerking en dan ek dink wat die regtig die doel was met die meesterplan of wat ons regtig probeer bewerkstellig is om baie spesifiek doelgerig te sê hier's 'n probleem, daar's 'n probleem en dit is die grootste intervensies waarna ons tans moet kyk wat die grootste impak gaan hê, want daar's regtig 'n klompie uitdagings en ek kan dink 'n mens weet partykeer nie altyd waar om te begin nie. Ferdie, baie dankie vir al die inligting wat jy vanoggend met ons gedeel het. Groot plesier. En dit was dan Ferdie Meyer van BFAP.